Joyce is 'n draaglaar, Jolanda, laat ons dan dink ek maar afskop. Die gedagte is om so net 2 uur lank besig te wees. Welkom vir almal wat hier is vir oggend. Ek sien hier's nou al 'n lekker klompie mense. Ons stap al aan hier na 30 kykers toe of in elk geval koneksies. Welkom vir almal vir oggend. Miskien kan ek vra dat almal dan net hulle weet julle mikrofone maar afskakel vir eers. En dan gaan ons dan kan ons maar later en hier teen die einde gaan daar tyd wees vir bespreking. Ek is nou bietjie meer gekonfyt met Google Classrooms, so ek wil net seker maak met hierdie manier van hoe Zoom nou werk, is daar tog ernstiger ja, hier is onder, as mens nou onder op jou skerm kyk, is daar mos 'n chat function, nê. So ek wil jy dit julle aandag net daarop vestig dat daar onder 'n chat function is en dat julle so lank asseblief kan begin kommentaar en opmerkings en vrae of as julle het, kan julle so lank in daai chat inskryf dan hier teen die einde van ons gesprek vanoggend gaan ons begin om te kyk wat almal al klaar in daai chat ingeskryf het en dan kan ons dit ook so lank begin aanspreek. So vir eers hou asseblief julle mikrofone af. Julle kan julle skerms gerus aanhou as julle wil. Party mense sê dit help natuurlik of dit help om die video ook maar af te sit net ter wille van die bandwydte. So kom ons kyk hoe gaan dit. Ek sal myne in elk geval nou maar vir die eerste rukkie aanhou terwyl ek gesprek moet lei dan daarom nou iemand is om net na te kyk. Goed. Ek dink op daai noot moet ons dan nou maar begin. Dankie vir Jolanda wat die Zoom sessie gereël het. Dankie vir die jeugbediening. Almal se initiatief hierdie bijeenkomst het gekom uit 'n vergadering wat ons so rukkie gelede gehad het om te kyk hoe gaan dit nou met die jeugbediening nou in hierdie tyd van die COVID-epidemie en wat gebeur en is daar nie manier hoe ons dinge beter kan nog laat gebeur nie. Ek moet net gou sien, ek sien iemand het klaar hier in die chat geskrywe, oor daar so, dis Joyce, dit was jy gewees. So ek, Joyce, sal jy en Jolanda, en so sal jylle maar die chat monitor net, en dan gaan ek nie nou dadelik aan aandag gee nie. En reg, nou moet ek wil graag my skerm nou net deel, om by my PowerPoint uit te kom, daar is hy, ek moet net gou hier sien, daai ene, net gou kyk of dit die regte ene is wat nou gebeur daar. Kan enige iemand iets sien daar? Jaco, hy sê started sharing, maar dit is nog swart. Ja, ek sien ook nog niks hier nie. Op my eie skerm wys hy ook nog nie dat hy goed, kom ons stop hierdie en dan probeer ek weer. Ek wil net gou by die nou moet ons die klankie. Maar net by die hawe weer op die ding. Maar hy is dan nie gemeen. Reg. Wie sien julle? Sien julle vir my? Kan julle een, kan jy, ek hoor vir Marley, sy daar, hulle gawe is julle daar. Nee, sien wat? Nou, wag. Kan jy niks sien? Wag, ek is nou eers, ek vra verskoning julle. Ek is seker maar my video af. Hallo Gawie, welkom. Kan enige iemand, ek is nou uit hierdie, is ek uit. Terwyl Jaco gou 'n bietjie sukkel om sy PowerPoint te share, wil ek net vir almal sê baie welkom en as die jeugbediening is ons verskriklik opgewonde om die tweede helfte van die jaar aan te pak met alles wat aanlyn gebeur en ons weet dat dit is nogal 'n groot uitdaging vir meeste van ons ek weet vir myself wat ook aanlyn met klas gee was dit nogal 'n bietjie van 'n kop skuif en moes ons almal leer om Google Classroom te gebruik en allerhande snaakse platforms soos Zoom. Ek dink nie as ons 'n jaar terug gesê het dat van nou af gaan die beste en enigste manier van kommunikasie deur Zoom wees sou ons mekaar geglo het nie. Ek dink meeste van ons sou gedink het dat dit 'n groot grap is. Maar hier is ons nou. So baie dankie, wil ek net vir almal sê dankie dat julle ingekoop het en dat julle hier is
En ons sien, I don't know, om die tweede kwartaal dalk een bietjie beter af te skop, een bietjie meer interactief te maak. Ek het die verkeerde ding gesê. Jy graag daar wil in klim en ietsie dalk ook sê oor die jeugbediening van die kwartaal nie. Alma, kan jy my hoor? Jou, net so oomblik dat ons net, ok, hallo, kan jy my nou hoor? Ons kan jou hoor, ja, terwyl Jacques share. Yes, ok. Ja, ach nee, ek wil ook maar net sê vir allemaal welkom en Swan, ja, dis uitdagende tye en ek is bly allemaal is hier en ek dink dit wat Jaco vanoggend met ons gaan deel, gaan waarschijnlijk, ek dink is een baie goeie wegspringplek vir waar ons wil wees vir die rest van die jaar, waar ons, ek dink, in ons eie gesinne baie gaan moet focus om met mekaar te praat, omdat ons nie noodwendig kan by mekaar uitkom op hierdie stadium nie, so yes, ek dink ons moet allemaal lekker saamgesels vir oggend en kyk hoe ons die beste van hierdie saak kan maak met dit wat tot ons beskikking is op die oomblik, nee? Definitief. Jacques, het lyk vir my, jy het reg gekom. Lyk vir my so met die hulp van Donet, jylle jammer, daar oor, ek is nou reg om te begin gesels hier so, ja, jammer vir die onderbrekingkie en welkom aan allemaal wat intussen by ons aangesluit het. Goed, sonder verder omhaal, ek denk die punt wat ons as die jeugbediening gemaakt het, is, dis nou afgesaag al om te sê, jy weet, dis ons leef in 'n krisis tyd en daar is baie dinge wat verander en, jy weet, ons voel het nou al aan ons eie lywe en die feit dat ons bijvoorbeeld nie vanoggend by die erediens kon gewees het nie, maar ingeskakel het en baie mense sê hulle is besiger as ooit, ander is weer baie rustiger. Maar ek dink die belangrike ding om te onthou is dat hierdie krisistyd bring ook 'n klomp geleenthede vir ons mee. Jy weet, dinge is daar is ding ons omstandighede het 'n bietjie verander. Jy party van ons kry meer slaap in, net ten minste as jy direk van jou bed af op agter jou lesenaar insak en jy begin werk, dan kan jy dalk 'n bietjie later slaap in die oggende en so aan. Party van ons is meer by die huis. Ek dink meeste van ons is seker meer van die huis. Ons huis mense sien mekaar meer. Vraag is eintlik of ons meer met mekaar praat, nee, want almal is op hulle eie skermpies. Dit is baie keer ons ervaring. Maar ons aande is meer oop. Mense het nie so baie goeie die skoolse aktiwiteite is byvoorbeeld toe in die aande, nee, die buitemuur is min. Ander goeders wat weer meer belangrik word en 'n mens word eintlik uitgenooi deur hierdie krisistyd om jou omstandighede bietjie in oënskou te neem. Wat is nou eintlik weer die belangrike goeder? Wat wil ek nou hierna wil hê moet voortgaan eintlik uit hierdie krisistyd, uit die lockdown tyd uit en so aan. So jy het eintlik hierdie geleentheid om 'n klomp goeders te herëvalueer en weer na te gaan kyk, nê. En dan is daar in elkeen van ons gesinne weer eie omstandighede, nee, wat is goed wat ons nou nie van hou nie, wat is goed wat ons wel van hou in hierdie tyd van inperking, in die tyd van die huis af werk, ensovoorts, ensovoorts. Maar ek dink, een van die dinge wat ons wel kan sê, is dat daar in hierdie tyd een geleentheid is om iets soos huisgodsdienst weer meer by my, weer, eintlik dalk weer te herontdek, om het so te stel. Huisgodsdienst is, denk ek, iets wat vir baie, baie van ons in die afgelope tyd miskien agterweë gebly het, of wat mense eenvoudig nie by uitkom nie, nee, ons al die kinders is ook so besig in die aande gewees, ons groot mense is uit in die aande, en dis dalk iets wat van ons uit ons kinderdae onthou, maar miskien is hier nou juist een geleentheid, juist nou dat die eredienste van die gemeente op Sondag steeds voortgaan, maar op 'n ander manier, nee, ons as Christene se lewe het nogal baie om die Sondag begin draai, nee, en dis ook goed, ons gaan nou daar 'n bietjie praat, maar dat daar eintlik die eredienst van die lewe en die eredienst van die gesin, is daar eintlik 'n groot geleentheid om nou weer bietjie te herontdek, en dis nou wat waaroor vandag gaan, nee. So hier is, ons dink hier is 'n geleentheid wat gebied word deur hierdie lockdown tyd om nou huisgodsdienst te herontdek. Goed, so waaroor ons gaan gesels is, wat is huisgodsdienst? Hoekom is huisgodsdienst belangrik en hoe sal dit kan gebeur?
Ek kan net vir so 'n paar minute, miskien nog so 15 minute lank daaroor praat oor die wat en die hoekom en dan gaan ons 'n paneelbespreking hê van 'n paar mense vanuit die jeugbediening. Oor hoe dit sou kon gebeur en ek wil julle uitnooi om terwyl ons praat, solank julle vrae of julle opmerkings in daai chat funksie in te skrywe en dan daarna vir die laaste 20 minute of hoe ook al van hierdie uur gaan daar geleentheid wees om te gesels en so voort. En dit hang natuurlik maar af hoeveel mense ons uiteindelik is, nê. As daar nou honderde mense is, dan is dit baie moeilik om te gesels, maar as ons 20 of 30, dan is dit makliker om vir almal ook 'n kansie te kry wat wil gesels. Goed, nou, die eerste punt oor wat is huisgodsdiens, wat ek graag wil maak vandag, is dat huisgodsdiens is 'n huiseredediens, nê. En as ek dit sê, dan word die volgende vraag eintlik nou maar goed, maar wat is erediens nou? As huisgodsdiens, huiseredediens is, wat is erediens? Is erediens net toerusting? Is erediens net lering? Wat is dit? Ek dink 'n belangrike en 'n mooi handvatsel word gegee in Genesis 12 eintlik al hele hoofstuk, nee, en ek wil net baie dit vinnig met julle deel oor Abraham se pad saam met die Here. Ons het nou vanoggend in die erediens gehoor uit Genesis 9 uit Noag. Nou, Genesis 12 is dan eintlik 'n volgende knooppunt in die boek Genesis. Hier begin nou die geskiedenis van Abraham. En luister nou net, ek wil nou net hierdie daar sê. So, luister nou net wat staan hier in Genesis 12, eers net vers 1 tot 3. Die Here het vir Abraham gesê, trek uit jou land uit, weg van jou mense en jou familie af, na die land toe wat ek vir jou sal aanwys. Ek sal jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak en jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wat jou vervloek en jou sal al die volke van die aarde geseën wees. So die Here roep vir Abraham, onthou nou in met Abraham se geskiedenis begin die geskiedenis van die gelowiges, van die Here se mense. Die Here roep vir Abraham en sê ek om op reis te gaan saam met hom. Hy trek weg uit jou land uit, nee, so hy nooi hom op hierdie geloofsreis te gaan en dan maak die Here wonderlike beloftes aan Abraham. Ek sê jou seën, ek sê jou man van betekenis maak, jy moet tot 'n seën wees. So oralster op ander plekke weer hoor ons ook hierdie belofte dat die Here by hom sal wees. Ek sal by jou wees. En ek dink dis die eerste ding wat ons nou moet sê oor die pad van 'n gelowige se lewe saam met die Here. Die hele lewe is saam met die Here, nê. Nee, daar's tog nêrens wat Abraham nie saam met die Here is nie. Die Here het dit dan beloof. Of hy nou besig is met sy werk, onthou hy was 'n handelaar gewees en hy was dalk 'n ou wat 'n swaar voert of wat 'n hy was in die transport besigheid, nê. Nee, hy het gereis tussen Mesopotamië en die land Kanaan en so. Oralster is die Here by hom. Daar's nie 'n plek waar die Here nie is nie. Maar kyk nou net wat staan 'n bietjie later aan Genesis 12, net so bietjie verder. Dit staan dan vers 6 en vers 7. Nadat hulle in Kanaan aangekom het, het Abraham deur die land getrek tot by Sichem se aanbiddingsplek by die groot waarsersboom. In daai tyd het die Kanaaniete die land bewoon. Toe het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land. Abraham het daar 'n altaar gebou vir die Here wat aan hom verskyn het. Van daar af het Abraham verder getrek na die bergwêreld toe oos van Bethel, waar hy tent opgeslaan het met Bethel aan die weste kant en Ai aan die ooste kant. Daar het hy 'n altaar vir die Here gebou en die naam van die Here aangeroep. So, die hele lewe van Abraham is 'n lewe saam met die Here. Alles, daar's nie plekke in sy lewe waar die Here nie is nie, nê. En tog lees ons hier nou twee kere dat op van die plekke waar Abraham gekom het, het hy 'n altaar vir die Here gebou. So en daar staan hy die naam van die Here aangeroep. Nou ernstig wat ek dink hier ons hier kry is erediens, nê, is iets van 'n fokus. Was dit omdat hy net die Here gekry het op daai plekke waar hy altaar gebou het? Nee, die hele lewe is 'n lewe saam met die Here en tog bou Abraham ook van tyd tot tyd op die plekke waar hy kom, bou hy 'n altaar en hy roep die naam van die Here aan. En ek dink sommer reg hier aan die begin van Genesis kry ons hierdie
leefwijze van die Here se mense dat daar eredienst is. Dit word eintlik nie, die hoekom word eintlik nie hier vir ons gegee nie, dit word amper net so aanvaar. Jy lewe saam met die Here maak beloftes en die Here vra jou om saam met hom te lewe. En toch, van plek tot plek waar jy kom, is daar gefokuste aanbidding van die Here, is daar om een altaar te bou en die so in die Here se teenwoordigheid in te kom. En ek dink as ons hierdie hoekom verstaan, dan kan ons ook baie mooi verstaan wat die eredienst is en ook oor wat huisgodsdienst is. So, kom ek gaan na die prentjie toe en ek dink voordat ek nou die prentjie verduidelik, sal ek sê, miskien op ander plekke in die Bybel word het toch vir ons duidelik dat waaroor eredienst gaan, vooral in die psalms, nee. Maar dit word nergens net op een thematische manier bespreek, hierdie is eredienst nie, maar hierdie is een beeld, een metafoor, wat baie van julle van my dalk al hoor gebruik het, oor wat een eredienst is, en ek wil het net vannacht vanoggend ook weer vir julle sê, so ek dink een eredienst is bietjie soos een vergrootglas, nie om letters te lees nie, maar dink een bietjie wat gebeur as jy een vergrootglas buiten toe neem en is een lekker helder sonnige dag, soos het vandag ook hier in Pretoria is. Dan kan jy met die vergrootglas, soos die prentjie nou wys, kan jy die sonse strale fokus, met een klein helder kolliekie, nee, en waar dit die hele dag lekker warm is, kry jy eindelijk in die fokuspunt, kry jy een baie sterker ervaring van die hitte. Hier is nou nog een prentjie daarvan, kyk daar so, waar die vergrootglas die sonse strale fokus, kry ook een baie, baie een duideliker idee van wat die sonse strale is. So, dis nie iets anderster as die ander strale van die son wat daar buiten in die dag is nie, maar wanneer die vergrootglas dit is, dan kry jy eintlik 'n sterker verstaan of 'n ervaring van wat daai sonlig is, hoe helder dit kan wees, en hoe warm dit kan wees, en ek dink dis presies wat die eredienst doen. Eredienst werk so, soos wat die vergrootglas eintlik die son se strale fokus. Eredienst is niks anders as die res van die lewe nie, want die hele lewe is toch eintlik eredienst. Die hele lewe is 'n lewe saam met die Here. Maar wanneer een mens in eredienst is, dan is dit soos asof daai sonlig se strale gefokus word. En dan kan jy eintlik die lewe saam met die Here nog beter ervaar, beter verstaan, en wat is die eienskappe daarvan? Soos as jy bijvoorbeeld daai sonse strale fokus met die vergrootglas, dan sien, joh, maar dis lig, dis wit, nee, of dis warm. Net so in die eredienst. As ons in die eredienst is, dan verstaan ons eintlik waaroor die hele lewe saam met die Here gaan. So die elke dag se lewe saam met die Here en die eredienst is nie twee verskillende goed nie, maar die een help ons om die ander een beter te verstaan. As daar nie elke dag se lewe saam met die Here was nie, dan was daar niks wat in die eredienst gefokus kon word nie, nee. As ons hele lewe nie saam met die Here was nie, wat sou ons dan gefokus het in die eredienst? Maar omgekeerd, as die eredienst is juist daar om ons te help om te verstaan hoe ons elke dag se lewe saam met die Here moet wees, en dat elke dag se lewe so in die Here se teenwoordigheid is. So, ek dink, as ons hierdie metafoor van die vergrootglas gebruik, dan kan ons verstaan hoe kom het so natuurlik is, dat Abraham al daar in Genesis 12, sy hele lewe saam met die Here, nee, dis 'n pad, 'n reis saam met die Here, en dan van tyd tot tyd bou Abraham 'n altaar, en hy kom gefokus, hy roep die naam van die Here aan. En vandag se tyd bou ons nie 'n altaar nie, maar daar is ander maniere nie, waarin ons in die eredienst fokus. So, ek dink wat gebeur met eredienst is, dit gee eintlik 'n wonderlike ritme aan die lewe. Die een groot lewensritme wat eredienst gee is die weekritme. Eerste dag van die week is die Sondag, dan is dit wanneer ons gefokus in die Here se teenwoordigheid inkom, wanneer ons die eredienst saam met die hele gemeente bywoon op 'n Sondag. En eintlik soos wat daai helder wit lig en warmte gefokus word, so verstaan ons vanuit die Sondag, dis nou hoe die hele res van hierdie week nou moet lyk, nee.
So die sondagse eredienst, die eredienst van die gemeente, gee aan die week, aan die mense lewe daai ritme, en ek dink is iets baie kostbaar, wat ons nie moet verloor nie, en dit raak baie keer nogal verlore in vandagse 24/7 wêreld. Maar dan is daar ander ritmes van die eredienst, wat selfs in elke dag is, nee, die gelowiges, in Afrikaans het ons hierdie mooie uitdrukking stilte tyd, om net as in een mens persoonlike lewe eintlik 'n tyd te hê van die dag wanneer jy net stil is by die Here. Nou bid ek. Ek weet baie mense bid, ons almal bid terwyl ons ry of terwyl ek besig is met my werk, maar partykeere in die dag om net nou niks anderster te doen nie, maar net om by die Here te wees, nê, in 'n persoonlike stilte tyd. En dan is daar ook iets soos huisgodsdienst, en dis hoekom ek gesê het, huisgodsdienst is 'n huiseredienst. Ek dink dis 'n geleentheid in die dag waarin 'n huisgesin, eintlik nou, nie huisgesin se lewe is tog 'n lewe saam met die Here, want almal in die huisgesin is tog gelowige mense, nê. Maar om nou daai hele lewe van die huisgesin nou gefokus te hê, soos onder daai vergrootglas. En dit gee eintlik 'n wonderlike kan 'n wonderlike ritme aan 'n dag vir 'n huisgesin ook gee. So daar het julle ook net weer die prentjie van die vergrootglas en die vuurtjie wat aangesteek word. En ek dink dis waar die geleentheid en dis eintlik die wonderlike seën wat kan spruit uit huisgodsdienst en net sodat die gesin kan besef, maar ons huisgesin het eintlik 'n geestelike middelpunt en daar's 'n fokus van waaruit ons kan lewe. Goed, ek sien uit daarna om nou 'n bietjie van julle nog te hoor wat iets hieroor wil sê. Maar nou wil ek eers laat ons bietjie oorgaan na die paneelbespreking toe en vir hierdie paneelbespreking en ek gaan nou my skerm eers weer ophou om my skerm te deel. So dan kan ons teruggaan net na die groep toe. Som met my nou net om so 'n bietjie gedagtes en ervarings te deel is Donet. Sy kyk uit vanuit 'n ander skerm nou na die ding alles soos in dieselfde huis gesit. En Joyce en Yolanda en Hendrikus en Elna. Daar's nog baie ander van julle wat ook in die jeugbediening is wat nou vanoggend hier is, maar ons het net so 'n paar gevra wat anders te raak het nou nie kan dit nie 'n paneelbespreking meer wees nie, nee. So, laat ons net 'n bietjie gedagtes wissel, weer eens as daar van julle is op hierdie stadium, begin so lank julle gedagtes ook in die chat ingooi, dan kan ons nou daar gesels. Goed, so die eerste ding van die paneel, so julle, ek dink julle allemaal wat nou deel is van die paneel, julle moet maar net julle mikrofone dan nou aanskakel as julle iets wil sê en wat ook al, nee, ek gaan nou nie spesifiek vir julle elkeen op die knoppie druk nie, julle moet asseblief bydra, nee. Is daar van julle wat 'n bietjie wil deel van julle ervarings van huisgodsdienst wat julle het? Ek dink ons het almal verskillende ervarings van huisgodsdienst. Ons het dalk in gesinne groot geword waar daar huisgodsdienst gehou is. Baie dalk het ons nie, nee, dalk het mense in 'n huisgesin groot geword waar daar nie huisgodsdienst was nie en dis is ook reg want ek dink dis baie mense se ervarings van vandag. En hoe is julle ervarings van huisgodsdienst nou? Is daar van julle wat so 'n bietjie daaroor wil deel? Elke kan ek sommer daar inspring. Ek so 'n bietjie oorgretig, want ek is baie passievol oor die topic. So gaan julle omgee as ek eerste gaan. Reg, Joyce. Dankie. Dankie. Ek dink my liefde en my passie vir die onderwys het begin met my ouers wat huisgodsdienst gedoen het, want ek kom uit 'n huis uit waar my ma graad 1 onderwyseres was en my pa skoolhoof was. En ek was altyd verskriklik opgewonde as ek geweet het dis my ma se beurt om huisgodsdienst te doen die week, want dan was dit altyd interaktief en kreatief en interessant. Selfs as 'n matriekleerder was dit altyd vir lekkerder as my ma die huisgodsdienst gedoen het. En sy was nou wat hulle sal noem 'n proper dopper. So mense sal dit eintlik dink dit was meer my pa wat moes pret wees want my pa was 'n proper NG. En dit het gewoonlik ook 'n interessante debatte in ons huisgodsdienst gehad oor wat is nou die beste benadering.
Nou, ek het ook een skyfie gemaakt wat ek net vinnig wil wys. Dit is net twee vinnige skyfies. Ek gaan gaga my screen share om dit net vir julle te wys. En ek wil deur hierdie skyfies eintlik vir julle probeer verduidelik wat in my huis godsdienst gebeur het met my ouers en die wenke wat ek graag vandag met julle wil deel uit my eie huis uit met onderwijsers en ek wat self ook nou al meer as 10 jaar in die onderwijs is. So, die eerste ding is die vraag wat mense jouself moet afvra. Moet mens volgens thema's werk? Want ons baie mense wat sê dat die dood van huisgodsdienst is as wanneer jy luk raak hier en daar net aan thema's raak of hier en daar net in die Bybel lees, want dan kan kinders of jou tieners nie die trant sien of sien waar het in die Bybel kom nie. So, daar is redelijk debatte daar oor, en my pa het redelijk daarin gegloe dat jy moet systematisch deur die Bybel werk, waar my ma was meer iemand wat meer thema gebaseerd was en luk raak sê en maar sê hier en daar aan dinge geraak het. En dan was daar ook het reekse wat ons baie keer gebruik het, want as jy bijvoorbeeld na Koen boeken toe gaan, is daar klomp boeken waarvan jy kan kies. Dat is bijvoorbeeld baie oulik een, sy naam is Ontdekkingsreis, saam met die familie. En dan reekse kan natuurlijk ook werk, maar dit is weer eens meer thema gebaseerd en nie systematisch deur die Bybel nie. Dan kan jy ook boeken gebruik, of jy kan net die Bybel gebruik. My pa, wat nou nie die dopper was, nie interessant genoeg, het geglo dat jy werk net uit die Bybel uit en allemaal moet hulle Bybel saambring. En ek wil vandag noem dat ek dink dit het baie waarde gebring in my huisgodsdienst, was om self die Bybel oop te maak. Waar baie keer in die opvoedkunde leer ons vir ons studenten ook, dat as net jy voorlees, het dit gewoonlik nie baie waarde nie, omdat dit nie persoonlik genoeg is nie. En ek dink, dis een wenk wat ek vandag ook vir julle allemaal wil gee, is dat laat kinders self uit hulle eie Bybels uit lees, saam met jou, en dan ook notas maak. Ek dink die waarde in die opvoedkunde weet ons ook, dat om notas te maak, maak die leerervaring baie meer interactief, en ook meer waardevol. En dan die volgende onderwerp wat ek wil noem op my volgende skyfie, is voorkeure wat ek agtergekom het uit my eie ervaring uit, en dit is, mens moet kyk na jou kinders se leer voorkeure. Nou, ek het meer van my maagse huisgodsdienst gehou, omdat dit meer interactief was, en ek is een bykie van een ADHD kind op my hele lewe, so ek het gevoel, ek wou visueel sien wat ons leer oor die Bybel, ek wou luister, maar ek wou nie net luister nie, ek wou sien ook, partykeer wou ek het met my hele lichaam doen en het uitbeeld, en ek dink dis iets wat ons as ouers ook moet in acht neem, is dat ons kinders het verskillende leervoorkeure, en dat daar die leervoorkeure kan maak dat hulle wil deelneem aan huisgodsdienst of dit haat. So, gaan stel een bietjie onderzoek in, waarvan hou jou kinders, vra hulle, want partykeer sluit hulle net af, jy kan die Bybel lees, ek onthou as my pa gelees het, partykeer heeltemal afgesluit, want dit was soms, ek wou meer visuele stimulatie gehad het. En dan kan julle ook bietjie gaan navorsing doen oor Howard Gardner, sy Multiple Intelligences Theory. Dit is baie interessant waar hy praat oor dat daar 8 verskillende intelligenties is wat kinders het of wat mense het. En dat as jy fokus op al 1 spesifieke of 2 spesifieke intelligenties wat iemand het of voorkeur wat hulle het, dan neem hulle ook makkeliker deel, leer hulle ook makkeliker en maak hulle ook wat jy vir hulle leer, meer hulle eie. En ek dink dit is wat ons toch wil hê, ons wil hê die woord moet hulle eie word. En dan, die oomblik wanneer ons kyk na visuele hulpmiddels, is al ook baie goed wat jy kan gebruik, soos wereldkaarte, jy kan een swart bord op jy muur opzet, of een wit bord, waar wat ook al daar geleer word, om het ook bietjie meer visueel te maak, om neer te skryf wat was die goeders wat vir jou uitgestaan het, of die kinders uitgestaan het die dag. Vraag gebaseerd is ook een techniek wat ek denk my ma gebruik het, wat baie oulik was, en dit was wanneer jy begin huisgodsdienst met een vraag. Of jy stel vraag op en jy gooi dit binnen in een boksie recht hier die week, en dan wanneer jy 1 of 2 keer die week jou huisgodsdienst hou, of meer dalk selfs, dan kan jy die vraag uit die boksie uittrek en dit word een gesinsbespreking en mens kan dit dan dadelijk koppel aan die woord. En dan laastens tekstgebaseerd is een baie oulike strategie wat ek aangeleer het in die onderwijs, en dit is, daar's 3 technieke en ek sluit daarmee af, en dit is, mens noem het tekst tot self, tekst tot tekst en tekst tot die wêreld. Nou wat jy daar doen, en dit is een redelike
techniek wat jy kan die oor die hele week doen, en het hoef nie net op een dag te wees nie. Maar tekst tot tekst beteken, jy vat het deel uit die Bijbel uit, een specifieke tekst, en jy probeer dit in verband bring met een ander tekst wat nie uit die Bijbel uitkom nie. So dit kan wees een gedig, of een liedjie, of iets wat in een courant was, of iets wat op die internet was, het maak eintlik glad nie saak nie, maar jy probeer vir kinders wys hoe dit wat die Bijbel ons leer, in ander tekste ook vir ons geleer kan word, en jullie die parallelle kan trek tussen verskillende tekst. En dis partijke vir kinders ook meer interessant as hulle iets op Facebook gelees het, wat in die Bijbel ook staan, en is dit nou een lekker bespreking oor wat die Bijbel vir ons sê, en wat die Facebook tekst bijvoorbeeld gesê het. En dan tekst tot self, dit is wanneer jy die tekst naar jezelf toe trek en gaan wat het vir jou beteken en wat vir jou uitstaan en wat er dele van die tekst meer waardevol was vir jou as persoon. En dan tekst door die wereld is gewoonlik, as jy kyk na die specifieke tekst, waar sien ons dit plaasvind tans in die wereld, of in jou eie land, of waar is dit relevant in jou gemeenskap, maar dit is waar jy vir kinders probeer dit relevant maak, dat dit wat in die Bijbel staan, al is die Bijbel 1000 jare terug geskryf, dat alles wat in die Bijbel staan, mens elke dag in die wereld reg rondom ons kan sien, en dat ons moet kennis neem daarvan, en so aan. Ok, so, skies as ek nou so 'n bietjie oorgeneem het, maar ek wou graag dit met julle gedeel het, want ek dink, uit my huisgoedsdienstyd was drie goedjies wat ek geleer het, en dit is wanneer ek geluister het na my ma, wanneer ek geluister het na my pa. So, dankie, dis by 10 cent. Baie dankie, Joyce, dis baie gaaf van jou. Ek wil graag vir die ander ook vra, en sommer een bietjie uitbrei, nee, julle ervarings van julle huisgoedsdienst ook vandag, kry julle, hou julle elke dag huisgoedsdienst die wat doen, en hoe laat, of waar, wanneer? Praat ook asseblief, deel asseblief julle ervarings. As ons miskien hier kan inkom, voordat ek vergeet wat ek alles wil sê, maar ja, dis nie baie nie, en so, maar wat ek graag met julle wil deel op hierdie stadium, ja, is ons, ek dink in ons huis, op hierdie stadium, ek gaan nou nie maak asof ons elke aand huisgodsdienst doen nie, verseker nie, dit, vooral voor die lockdown en al die dinge, dit, julle weet ons maar hoe gaan dit in ons huis, dit is bezig en al die dinge. Maar ietsie wat ons dan nogal in die lockdown tyd baie sinvol gevind het is om op een sondag wat die mens nou in elk geval by die huis is en luister oor die op die televisie vir die erediens en so is om na die tyd een lekker gesinsbespreking bietjie daar oor te hee, oor wat in die preek vir mens gesê is en so en dit was baie lekker gewees en ook soos wat die mens, ek dink wat een baie belangrike deel is vir wanneer mens huisgodsdienst doen of dit nou na erediens is of dit wat jy elke aand doen, of een of twee keer een week doen, wat ook al, is dat ek dink ons moet weet, dat niemand ons kinders so goed ken, soos wat jy jou kind ken nie. En soos jy weet, wat in elkeen van jou kinders se harte aangaan, wat in hulle lewens gebeur, hoe hulle byvoorbeeld die lockdown ervaar, en al die dinge, dis, ek dink dis ongelooflik belangrik om dit heel tyd in gedagte te hou, en om nie net te gaan en te sê ons werk Genesis deur, of ons het 'n boekie wat ons deur werk, en daar het die van goeders nie. Jy moet besef en in acht neem dit wat vir jou kinders belangrik is op die story. Dit wat Joyce ook gesê het van jou mens, byvoorbeeld die tekst wat jy lees, kan weertraak na goeders wat jou kinders op Facebook gelees het, of ek het in die afgelopen rukke televisieprogram wat ons gekyk het, waardoor goed op gebeur het, dat ek gedink het, joh, dit is eintlik 'n lekker leergeleentheid hierdie, wat die mens dan met jou kinders weer oor kan gesels, tydens jou huisgodsdiensttyd. So ek dink, al het ons nie katkasasie op hierdie stadium nie, kan ons ongelooflike waarde daar uitput, om huisgodsdienst, skies vir ons honde, hulle blaf hier in die agterkom, maar om huisgodsdienst te benut, om regtig word tot jou kinders deur te dring, en om daar wat jy sien, dit vir jou kind moeilik is in lockdown, om byvoorbeeld nie by hulle maats te kan wees nie, of dat hulle routine die heel tyd so verander, of wat ook al, en span om dit in die tye aan te spreek, uit die lig van wat die Bybel vir ons leer. So ja, ek dink, in plaas van om dit noodwendig as 'n negatiewe tyd hierdie te sien, dink ek moet ons allemaal besef, ons kan soveel meer by mekaar uitkom, en ons kan die tyd wat ons nou het regtig gebruik om meer tot ons kinders deur te dring en 'n meer persoonlike verhouding met hulle te kweek. En so ja, ek wil jy iets sê? Ja, ek sal miskien net gou een ding wat my wat ek dink belangrik is in die gesprek is, dit is 'n gesinsverbintenis
wat mens maak met mekaar. Dis tyd wat mens saam spandeer met mekaar. Ons is bevoorreg dat ons kinders nou al bietjie ouer is. En dis baie sinvol om 'n gesprek met hulle te voer daaroor en te sê, maar ons as gesin, ons kom by mekaar en ons gesels of ons gesels saam, ons hou saam huisgodsdienst. Maar dit hulle eie stilte tyd, mens het Sondag, daai ritme, daai verbintenis en daai ritme, dink ek is belangrik dat mens dit ooreenkom en dat het nie net anders sê, afgeforceerde ding is nie, maar dat het verbintenis, ons as huisgodsdienst. Pa en ma neem leiding daar, maar dis huisgesinstuk. Om saam te bid, om saam die woord te lees, wat ook al die formaat. Dit is een baie belangrike ding, beide vir mens as gesin, individueel. As ek net terugdink aan die tyd, soos wat Joyce ook genoem het, waar mens tyd saam, of met pa, of met ma, of saam by my oupa hulle was, en daar het ons nogal baie saam gesing. Ek moet sê, dit is nogal lekker om op Sondag ook saam te kan sing as gesing. Daai verbintenis, denk ek, is een belangrike ding, die ritme daarvan is belangrik om dit ooreen te kom en te sê, goed, hierdie is ons tyd waar ons gaan saam wees. Ons gaan nie op technologie wees dan nie, ons gaan nie, dis ons speciale gesinstyd, huisgodsdienst. So verstaan ek jou reg, Henricus, verstaan ek jou reg, as jy sê, dit help partykeer as daar, as een mens amper een afspraak het, soos byvoorbeeld, ons gaan nadat ons aandete geëet het, en ons sit nou nog allemaal om die tafel, of so, as ons, of ons gaan dan, of ons sit nou voor die TV, en dan gaan ons die TV afsit, en net vir een rukkie, en gaan ons nou huisgodsdienst hou. Dit is amper asof jy soos een afspraak of een commitment, nee, een verbintenis het om het dan te doen. Ja, dankie daarvoor. En ek het gehou van jou idee oor, jy weet, wie neem leiding, en ek dink ons moet dit bietjie dalk bespreek, nee, as baie van ons ervarings was dalk dat dit altyd die pa was, jy weet, en ek wonder of dit, en Joyce het nou vertel, hulle het dit afgewissel, ek wil graag hoor wat julle ervarings is, en dat vir my is dit natuurlijk, en ek sê so my standpunt is belangrik, dat dit nie net die pa is nie, maar dat allemaal kan leiding neem by huisgodsdienst. En dan die ander vraag, wat ek ook wil ingooi, maar voordat ek ook vir Jolanda en vir die net ook wil kans om te praat, is net, in termen van moeder aan kinders wees, nee, ons sien dit as 'n leergeleentheid, en ons sien dit as 'n, jy weet, die ouers, wat nou hulle doopbeloftes uitvoer, nee, want dit is toch eindelijk die primêre katekisasie, as het ware begin, maar by die ouerhuis, maar, moet huisgodsdienst net wees, as jy klaar kinders het, of kan 'n man en 'n vrou, as 'n egpaar, eindelijk saam huisgodsdienst ook hou, en of is die tyd as man en vrou saam voorraad al, selfs kindertjies, is die soort van al begin een oefenry om een gewone ritme eindelijk te kry van een huisgesin, wat wanneer daar kinders later bykom, dan gaan dit maar net aan en neem. So, ok, jy laat op doen net, wil jy. Ja, ek sal bykie net daar so inval as ek mag. Kyk, op hierdie stadium, ons kinderkies is maar nog redelijk klein. Ek het 'n 6-jarige en 'n 9-jarige en ons het eindelijk al van baba tyd af in haar routine probeer inkom waar ons elke aand vir hulle lees. Jy weet, so dit is op 'n storyboek en dan doen ons 'n Bybel gedeelte ook. En dit is op hierdie stadium, moet ek sê, meeste van die tyd is dit ons routine. Jy weet, in die aande as hulle klaar gebad is en almal is rustig, jy weet, en ons nie skermtyd of enig iets wat hulle aandag kan aflei nie, dan kom ons vir mekaar in die kamer op die bed, lekker gemaklik en jy weet, en ons gebruik maar baie van die tyd nog die kinderbybel. Ons werk ook systematies hierom, want ek dink op hierdie stadium is dit ook belangrik vir hulle om te besef dat daar, jy weet, hulle moet in 'n ritme inkom om eendag hulle eie stilte tyd te doen. Jy weet, en ek dink op hierdie stadium doen ons dit as 'n gesinnetjie en is baie waardevol, want wat ons op hierdie stadium doen is dat Miakie wat nou kan lees, sy is nou 9, sy sal byvoorbeeld die gedeeltekie lees en dan sal ons vragies vra oor hoe hulle dit verstaan. Jy weet, en begrip is altyd belangrik. Ek dink, jy weet, as ek vat van ons traditionele bybelstudie wat ons altyd gehad het as kinders, was vreselik formeel, paad gesit by die bybel,
En het was maar een stuiverige affaire geweest. Je weet, en ek dink op hierdie stadium probeer ek het of maar vir die kinders baie pret maak. Soos Joyce vroeger gesê het, die visuele element is rarig belangrijk. En ons probeer het ook nie vreselijk lang aan. Ek dink met klein kindertjies vooral, je weet, mens wil het so tussen 15 en 20 minuten maximum hou. En dat hulle hulle vragies vra en je weet, dat hulle kan verstaan waar dit gaan. Want ek dink op hierdie stadium is het baie belangrijk dat hulle verstaan waar dit gaan. En vooral in ons huisgesin, ek bedoel, jy het vroeger gevra in termen van leiding en wie neem die leiding. Kijk, in ons huisgesin, ek dink voor lockdown was het maar nogals redelijk my rol gewees om met die kinders te sit en hulle stilte tyd saam met hulle te doen, want Theo het redelijk baie gereis. So hy is nie altyd by die huis nie en dan is het maar die maase rol om in te staan en die rol oor te neem. Maar dit is nou een van die seëninge wat uitgekom het uit die lockdown en ek dink dis die dinge wat vir ons dankbaar kan wees, is die feit dat daar nou nie meer reis betrokke is. En die inperking het ons half die geleentheid te gegee om as 'n gesin net nader aan mekaar te kom. En ek dink is belangrik vir die kinders om te sien dat mama en papa al twee in hierdie proses belê. Jy weet, en dat ons elke dag, jy weet, ook vir die Here, met die Here moet praat, ons luister na wat die Here vir ons sê in die Bybelgedeelte, maar die praatgedeelte met die Here is ook belangrik. Jy weet, dit is waar die gebed inkom. En ek dink wat ons ook nou vir hulle probeer leer, en ek dink dit is wat ons die afgelope ruk ook in die sonnaskoollesies gekry het, en dit is ook vir my lekker, is dat die temas wat ons die afgelope ruk behandel het, is so nou verbind in terme van om die kinders te leer, jy weet, van huisgodsdienst en hoe bid ons, dat ons daai elemente kan inbring. En dit is half lekker vir hulle, want hulle kan het op 'n praktiese manier sien, soos wat ons in die graad 4 groep verduidelik het van die bidhandjie. En dit is goed waarmee die kinders kan identificeer. En ons geef hulle geleentheid om te bid. En jy weet, al is het maar net om dankie te sê, ons probeer vir hulle een leefwyse kweek van jy moet absoluut fokus op dankbaarheid. Jy weet, dit is goed om vir die Here te vra dat jy partykeer in moeilike tye wil dinge hê. Maar ek dink is belangrik dat ons moet besef dat ons kinders uit 'n lewe van dankbaarheid moet leef. En dit is maar wat ons probeer kweek. So, ja, net in terme van dit is maar ons huisgodsdienst op hierdie stadium. Baie dankie, Landa. Baie dankie. En Donet, ek weet nie of jy iets wil byvoeg nie, op hierdie punt. Ek dink een van die eerste goed wat ek wil sê is, ek hoop nie daar bestaan nie illusie dat die dominee en sy vrou se huisgodsdienst spectacular is en dat ons precies weet hoe om het te doen en dat ons het 3 keer 'n dag doen nie en maar dit is eintlik my punt, is dat 'n mens moet ook redelik wees met jouself en nie onrealistiese verwagtinge stel nie. In die eerste plek, ek dink baie van ons het nou daai leringsaspek ingebring, of eintlik daai onderrigaspek. Maar ek dink tog op die ou einde het die mense baie spesiale huisgodsdienst gehad, as jy net vir 'n oomblik stil was, en ook besef dat jy op daai oomblik God gefokus ontmoet. En dat die doel nie noodwendig iets meer as dit hoef te wees nie. Ek dink baie van ons skrik onsself boeglam vir iets soos huisgodsdienst, omdat ons nie weet hoe om dit te doen nie, en omdat daar miskien 'n persepsie bestaan in jou eie kop van, dit is hoe perfekte huisgodsdienst moet lyk, en ons gaan nie daarna toe kan opleef nie, en dit is nie wat dit is nie. God is net groter in elk geval as ons. So vir wat wil ons nou gaan staan en kompeteer oor die perfekte huisgodsdienst? So dit net daar gelaat dat ek dink as jy vir 'n oomblik net met die Here kan 'n koneksie hê as 'n huisgesin, of dit nou man, vrou of enkeling is, nou selfs, is 'n heilige oomblik. Dat daai oomblik waarin jy jou skoene uittrek vir die Here en sê hier is ons. En as ons dit bereik, is dink ek het 'n mens reeds in alle menslike terme 'n sekere suksesvolle huis godsdienst gehou. Vir my was het ongelooflik toe Jaco in my lewe ingekom het. Hy kom uit 'n predikantse huis uit. Ek het uit 'n baie meer tradisionele Afrikaanse huis uitgekom. Net my pa het huisgodsdienst vir ons gelei, het uit die Bybel uit gelees, en ek moet sê, ek kan nie een teksgedeelte onthou wat my pa ooit gelees het nie. So, maar op die ou einde wat ek ook wil sê weer, dit is nie wat my bybly dat ek dit nie onthou nie. Wat my bybly is dat ons daai gefokuste tye saam gehad het, en ek dink dit sluit aan by wat almal al gesê het hierso. My ma het nooit gebid nie, my ma is nou nog nie iemand wat voor ander mense sal bid nie, en dit was vir Jaco baie belangrik dat ek as ma van die huis ook vir ons dogters daai leiding sal gee. So
Ek dink 'n belangrike ding is dat ons kinders wel leer bid, soos Jolanda nou gesê het, oor dankbaarheid, die aspekte, die elemente van 'n gebed. Verskillende maniere van bid, om saam die Onse Vader byvoorbeeld te sing, of om, ek het vir die kinders, hier toe hulle baie klein was, het ek vir hulle gebedjies gesing. Nou, en ek kan nie sing nie, en dis nou net die volgende element waarop ons kom, in ons huis het ons nooit gesing nie, want ons kan nie sing nie. Dit is nie omdat ons nie wil sing nie, ons kan nie sing nie. En die kreers, hulle sing nou weer. So, toe die singery in ons huisgodsdienst ingekom, ons as, hoe sing nou sê, nuwe kreers, as werkman kreers, het toe nou ingekom. En vir my, ek dink daarom het ek die getuienis lewer, dit is ongelooflik lekker. En behalwe vir die lekkerte daarvan is die koneksie, die spesiale koneksie. En elke aand as ons so sing saam aan tafel, dan wonder ek, wat dink jy arme hek wag, wat nou net hier langs ons by die venster, jy weet, dink jy, oh, hierdie mense kan glad nie sing nie, en dit is ook al right, het ek toen besluit. Maar, in elk geval, wat ek net wil sê is, ons het miskien, Jakko, hoeveel liedere is dit wat ons sing? 5? Gereeld? Ja, daarom, 6, 7, daarom. Ja, nie eers nie. En, dit is soos een hert, jy moet nou help hierso, maar ek wil eindig van stille nacht. Enige tyd van die jaar sit stille nacht. Enige tyd van die jaar sing ons stille nacht. Nou, en dit is eindig deel van die speciale deel daarvan, is dat ons nie meer omgee om in juli stille nacht te sing, saam te sing nie. En Christmas in July. Ja. Ons sing hom in Augustus, Maart, noem hom, ons sing vir hom weer, en ons geef ook elke keer vir iemand, ons wissel ook, die rolle. So Marianne, hy sal, nou dat sy ook lekker kan lees, dan sal sy die tekstgedeelte lees, ek sal dan die gebed doen, Jakko sal altyd vir ons een skrif uitleg gee. En dan moet Madeleine mag dan kies wat sing ons. En dan môre aand of volgende week of volgende maand as ons miskien eers weer by mekaar kom, dan wissel ons dit weer af. En dan net my laaste ding wat ek wil sê, 'n baie besonderse ding in die rede hoekom ek dit noem is, want ons het in hierdie week het ons vir die meisies gevra, so wat is die goed wat julle vir ander mense sal vertel, ons in ons huis doen. Jy weet, wat is, sommer nou oor die algemeen, het nie gegaan net oor huisgodsdienst nie. En behalwe vir 'n paar simpel goed, so snaaks is goed wat die mens sê, maar al ons van ons het ons nou maar sê, goeikies, en was een van die goed wat Madeleine opgebring het, is ons steek kers aan as ons eet. Dat dit is 'n ding wat sy sal onthou. En het kom vir my by die speciale tyd, so ons hou altyd, ons hou altyd huis wat sien, hou probeer hou nadat ons geëet het. Ons hou ons kersen aan en dit is amper daai wat ek in die begin gesê het van die heilige tyd. Daai, dis vir ons as gesin is dit heilig om saam te wees en ook in die teenwoordigheid te wees van 'n heilige God. En dit is maar die essensie dat, dat ons daai heilige oomblik kan saam en dit is wat ek te sê. Baie, baie dankie hoor. So ons kan nou nog 'n kans gee vir almal weer by te dra, maar wat ek hoor maar net is daai wye verskeidenheid nê, daar's nie een regte manier nie, en ek dink dis baie belangrik om te dink, mens moet nou nie op jou senuwees wees, doen ek dit nou reg of doen ek dit nou verkeerd nie, daar's nie reg of verkeerd, as jy dit maar net uit die hart uit doen, kom, en jy weet, en dan word het eintlik baie natuurlik, maar net deel van die mense lewe, dit begin by daai eie stilte tyd, en dan doen man en 'n vrou die dag saam, en later kom die kindertjies maar by, jy weet, dis nie, joh, nou is dit hoef geweldig formeel of iets te wees nie, soos wat mens dalk tyd keer in die verlede, en ook die belangrike vir my, laat almal moet geleentheid kry, dat ook meisies, moet hoor dat hulle maar mag bid in die openbaar en dat hulle maas bid en so oefen 'n mens, jy is in 'n huisgesin waar het baie veilige ruimte is, nee, later van tyd het jy baie meer vrymoedigheid om in 'n klein groep ook te bid en in die gemeente te bid. Ja, Joyce?
Ek wil gauw in die chatbox sien, ek Corlie het ons ietsie genoem en dan ook het ons kommentaar boor het gehad van iemand. Oef, kan ek nie scroll nie. Dat is hy. Die eerste wat ek net gauw wil noem is dat ons gaan definitief hierdie video oplaai en ons skyfies en alles na die tyd opsit. So, dan sal meeste van die hulpmiddels bekend gemaakt word. En Jaco het nog een skyfie by. Ek denk jy, wat jy ook genoeg later gaan doen, waar ons nog klomp ander hulpmiddels wat ons vandag wil bekendstel. En dan met Corlie, ek denk nie ons as kerk het so iets nie, maar ek wil noem dat daar is een app met die naam Deezer. D-E-E-Z-E-R, Deezer. En dit is, dit kost so, ek denk is R50 per maand, en dan kan daar, ek denk, drie verskillende devices, account hê. En dis wat ek en my man gebruik, en dis wonderlik, want enige muziek wat jy moontlik aan kan dink, van traditionele dopper tot liedere tot enige iets, is op hierdie app beskikbaar. So jy search net die liedjie se naam en dan kan hy speel en hy het die lyrics gedeelte. So dis wat ons maar baie keer gebruik, want baie keer kan mens ook nie die woorde nie. So in daai Deezer kan jy dan op jou TV laat verskyn of het kan op jou selfoon wees of wat ook al. Maar dis 'n lekker manier om vinnig tot by muziek uit te kan kom as jy nou nie die hele tyd wil loof om met die tromme in stille nag sing in Julie nie. So, dan doen het ook die app, ja, Deezer, dankie doen het. Deezer.com. Baie dankie, Joyce. Julle, ja, ons moet nou, die tyd gaan so vinnig verby net, terwyl een mens lekker gesels. Een ding wat ek vir my, ja, wat vir my belangrik is, is dat, soos ons nou gesê, daar's verskillende maniere, jy weet, dit kom uit die hart uit, jy kom in die Here se teenwoordigheid en net gefokus, dit gaan daar oor die fokus. Wat gebeur daar? So, daar is een element van, kom ons luister na die Here, en kom ons, en dan is daar weer een element van, kom ons praat met die Here. So, aan die een kant is het die Here wat met ons praat, en dat kan een lerende element wees, nee, om te leer, maar het hoef ook nie altyd lerend te wees, nie, bemoedigend wees. Jy op een tydkeer lees ons psalm, tydkeer lees mense dagstukkie wat jy net troos nodig op haar stadium, of net iets, of lofprysing, nee, een dagstukkie wat amper net die Here se grootheid besing. So daar is een element van een oordenking of een lees, dit hoef nie altyd uit die Bybel spesifiek te wees nie, of daar rondom gefokus wees. Ek sal nou vir julle die hulpbronne bietjie gaan bespreek, en dan, ek dink dan is daar een element van een antwoord op die Here se woord, nee, want dit is mos maar wat die hele lewe is hierdie twee gesprek met God. En een erediens is dan ook net een gefokuste twee gesprek met God. So, wat doen ons in gebed, ons antwoord op die Here se woord van ons kant af, ons doen lofprysing, of danksegging, of voorbidding, of skuldbelydenis, en een element van die lof, van die antwoord gebed kan ook dan in die vorm van sang wees, nee. So, sang kan lerende funksie sê, maar sang kan ook antwoordende funksie sê. Ek dink as mens daai breë riglyn in gedagte hou, en hoor jy dit hoef, ons, ek bedoel ons as huisgesin, ons hou partykeer, as ons nou na ete, en weer eens, ons kom ook nie elke aand daarby uit, nie naaste by, maar dan is dit net 5 minute, of 10 minute, dit is nie so lang nie, nee, maar as jy daar, kom ons, dis die focus, kom ons luister, kom ons praat, in a paar oomblikke van gebed. Ja, Joyce, jou hand was veel, jou microfoon. Skies, iets wat ek graag wil noem, wat ek achtergekom het, baie goed gewerk het, ek het nie self kinders al nie, maar wanneer ek gewoonlik Bybellesies gegeef vir kinders, wat ek achterkom, baie goed werk, is as mens een gebedslysie opstel, sodat kinders kan trek hoe baie hulle vir God vir iets vra en hoe God jou gebede beantwoord. En wat die kinders waarmee ek altyd gewerk het, wat hulle gedoen het, is hulle het somme emojis, want hulle is nou hulle taal van verstaan, hoe jy emoji, jy sit die emoji achter jou, op jou gebedslysie, om te kyk hoe jy voel oor, hoe God daar beantwoord het, en dit bring ook een lekker les, dat God nie altyd mense gebede onmiddellik beantwoord nie, en dat het God se tyd is, en nie ons tyd nie. So mense kan lekker emojis gebruik om te kyk, maar het is belangrik, denk ek, dat kinders sien, dat ons moet hulle leer om te bid, maar ook wat gebed beteken, dat dit nie een onmiddellike
antwoord tot jou vraag gewees, maar dat dit partykeer tyd vat. En ek dink as mens daai visuele gebedslysies opstel, vergeet, want ek meen ons as, ek dink as ouers vergeet mens baie vinnig, weet waarvoor die kinders bid, want elke dag is dit nou ietsie nuuts, maar dis goed dat daai kinders terugkyk en sien, "Haai, maar kyk, die Here, 'n jaar terug het ek hiervoor gevra en nou het die Here dit beantwoord." So 'n gebedslysie dink ek wil ek ook net noem, werk ook baie lekker tydens huisgodsdienst. Baie dankie daarvoor, hoor, baie, baie mooi. So, ek dink op hierdie punt moet ek vinnig my skerm weer deel met julle, dan net, dan kan ek gou deur 'n paar van die hulpbronne praat, en ek is nou nie seker, my ding het nou al vasgehaak hier, terwyl hy in die slideshow is, en ek het nou 'n klomp skakels hier in die slideshow, wat wys, ek weet nie of hy gaan, kom ons kyk, of hy dan nou na die webwerwe toe gaan, as ek daar op klik. Reg, nou moet ek, so hier is dit, hier is die paar hulpbronne wat ons sommer saam gesit het, en wat ek met julle kan deel. Die eerste ene is hierdie pray as you go. Nou kom ons kyk wat gebeur as ek nou hier op hierdie skakel klik of julle dit gaan kan sien as ek in die skerm so doen. Dit lyk vir my daar gat hy. So hier's ene pray as you go. Jy kan hom ook aflaai as 'n app en dan is hy op jou selfoon, daar's daaglikse Bybel lees, of jy kan hom eintlik, daar's 'n daaglikse skrifgedeelte, en dan kan jy sommer luister net na 'n oordenkingkie wat klaar vooraf opgeneem is deur iemand, en dan is daar ook riglyne of tyd vir gebed. Nou kom ek kyk wat gaan nou gebeur as ek teruggaan na my skerm toe, om nou die volgende een te gaan klik. Kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur hier. Ek new share. Ok, nou moet ek elke keer weer terug gaan soen toe. Nee. Excuse mense, jammer. Daar is hy. Goed, hier is die volgende ene. Dit is Communitas. En hulle is mense waar daar in die Weskaap is, uit die NG Kerk se stal. En as jy na hierdie hulpbronne toe gaan, so, nou kyk of hom gaan laai, as jy na Communitas hulpbronne toe gaan, dan is daar 'n leesrooster met eintlik klein groep riglyne, maar ook riglyne wat 'n mens kan gebruik vir huisgodsdienst. So Communitas, dis hoe hy lyk, en dan gaan klik 'n mens op die leesrooster, soos julle kan sien daar, Januarie, Februarie 2020, riglyne vir selgroepe en huiskerke, en kan 'n mens dit nie sien nie? Ok, goed. Dan gaan ek maar... Dus kies toch, Jaco, jy kan net share en reshare, dan werk hy gewoonlik weer, hoor. Is dit? Share ja. En... Ok, kom ek... Zet hom af, Pieter. Gaan nou probeer om net weer uit, of kom ek stop share, en dan gaan ek weer uit, en dan denk ek gaan ek het maar... los en net so daardeur praat, want anders te gaan het nou te lang vat. Gaan het nou te lang vat om het vir julle elke keer te share weer. Ek dink, gaan het maar net, ek sal maar net hierdeur so praat. So die volgende ene wat ons daar het, en ons sal hierdie skakels maar vir allemaal stuur, is die skakel na die webwerf van die GKSA toe. Dis eintlik maar die dagstukkies wat jy in die almanak van die GKSA kry. Daar is elke keer een skrifgedeelte, en dan is daar een van die gedominees van die GKSA wat so kort oordenkingetjie geskryf het, so party huisgesinne verkies het om dit net te lees, nee, so dit is ook wat mense moet doen, wat een mens sou kon doen. Een baie bekende ene is hierdie YouVersion, nee, dit is die Bible app wat baie van ons op ons fone het en gebruik om Bybel te lees. Nou, hulle het interessante leesplanne. So as jy bijvoorbeeld wil die Bybel baie systematies deurlees, of jy wil deur die Ou of die Nuwe Testament lees, dan kan jy van die leesplanne gebruik, of jy kan, daar is ook van die YouVersion, is daar 'n Bible app for kids, wat dan piek gefokus is daarop om met kinders en vir kinders die Bybel op 'n lees, op 'n geplanmatige manier deur te lees. Ek wil myself net hier onderbreek en sê dat
dis natuurlik nie nodig om 'n hulpbron te gebruik nie, nee. As 'n mens wil, as 'n huisgesin, kan jy ook maar net vir mekaar sê, reg, kom ons lees maar net die Bybel. Ons begin by Matteus 1 en ons lees 'n perikoop en ons praat daaroor of ons laat dit maar net so bietjie in ons midde lê en dan bid ons saam. Jy hoef ook nie 'n hulpbron te gebruik nie. Maar as jy byvoorbeeld as pa of ma wat nou moet dink wat nou elke aand, partykeer raak nogal moeilik om te sit en dink wat gaan ons nou elke aand lees as mens nie op 'n sistematiese manier lees nie, nee, dan wat ook gebeur is mens kan ook terugval om net 'n psalm elke keer weer te lees of so. So dit is regtig voorkeur of hoe gesinne dit maar beleef en so aan. Mens kan ook byvoorbeeld net sê reg, ons gaan as huisgesin nou die boek Efesiërs, die brief Efesiërs maar net begin lees en ons lees dit die eerste perikoop en ons luister daarna of selfs soos ek gesê het, nie noodwendig Bybelgedeeltes nie, maar 'n dagstukkie. Hoewel dit sekerlik vir ons as gereformeerdes is die Bybel tog baie belangrik. Sal seker altyd ook mooi wees om maar 'n Bybelvers of 'n Bybelgedeelte te lees. Goed, die volgende ene is hierdie overflow. En dis nogal een wat ons as huisgesin baie gebruik is, maar net 'n leesrooster. Ek dink hy maak baie gebruik van die nou is die naam uit my kop uit die leesrooster wat wyd oor die wêreld gebruik word, wat dan maar net gesê vir hierdie dag se datum is hier die lesing uit die Ou Testament, die lesing uit die Nuwe Testament, lesing uit die evangelies en 'n psalm en dan kan 'n mens een van daai skrifgedeeltes maar net lees vir die aand en dan daaroor saamgesels. So dit is nie sistematies van hoek tot kant nie, maar daar's vir elke dag word daar vir jou gesê, reg, hierso is 'n gedeelte, skrifgedeelte om vir vandag te lees. En dit hou baie keer maar meer verband met die liturgiese jaar of die, jy weet, sê nou maar adventstyd of kerstyd of paastyd of so waar ons is. Bible Gateway is 'n soortgelyke ene, soos dink ek, soos YouVersion. As jy na Bible Gateway toe gaan, is daar nogal sulke reading plans wat vir jou kan help om te sê, reg, kom ons lees nou die Nuwe Testament in 1 jaar deur, of ons gaan die Ou Testament in 1 jaar deur lees. Partykeer as mense dit vir persoonlike stilte tyd wil gebruik, kan jy sê ek gaan die hele Bybel in 1 jaar deur lees of in 2 jaar of hoe ook al, nee. Dan op YouTube is daar hierdie skakel wat hier is, The Bible Project is 'n klomp korterige YouTube videootjies wat opgedeel is in tye ek sê nou maar 5 minute of 10 minute video clips wat dan gaan oor Bybelboeke of oor hoe om die Bybel te lees en hoe om die Bybel te interpreteer en te verstaan. So as jy as huisgesin, en dis natuurlik almal se situasie, maar dis al maar raak al hoe meer visueel, né? Vir party van ons is dit nie so lekker mee om boeke te lees nie, maar eerder om dinge te kyk, né? So gaan kyk byvoorbeeld na daai ene. En dan die laaste ene wat ek hier het, is net 'n skakel na Udemy toe. Nou, baie van ons weet al wat Udemy is. Dit is ons 'n soort van 'n online universiteit waar mense hulle kursusse kan oplaai. En nou, hierdie kursus op Udemy is deur Erich Postimus, wat baie goed met klein kindertjies werk. En hy was al 'n keer of wat hier by Wapatrand ook gewees en het aanbiedings vir die laerskool jeug kom doen. En hierdie is 'n kursus wat hy op Udemy geplaas het, 7 dae tot positiwiteit, om eintlik sulke gesonde, sê nou maar, huisgodsdiens gewoontes vir gesinne aan te leer. Dit is nie 'n lang deurlopende ding nie, dis net soos 7 dae. Maar sit die skakel daar as jy byvoorbeeld saam met Erich Postimus en sy gesin bietjie wil kyk oor hoe om huisgodsdienste te doen en 'n paar positiewe riglyne. Dan is daar natuurlik maar nog baie ander hulpbronne wat daar buite is. Ek wonder of ons nie gaan ons hierdie opname dan nou op die webwerf sit van die gemeente. Ons kan dalk 'n skakel stuur daarna toe en dan kan ons dalk ergens terby die skakel maar net hierdie hulpbronne plaas. En as daar van julle is wat ander hulpbronne het wat julle wil deel, kom ons begin 'n soort van 'n database of 'n bank van huisgodsdiens riglyne en hulpbronne en ons sit maar hierdie gesprek voort. Ek dink op hierdie stadium is dit nou 10:40. Baie dankie vir almal wat baie mooi geluister het met julle mikrofone af.
Miskien moet ons het, hier is nie verskriklik ander opmerkings in die chat bar nie, maar kom ons hoor of daar iemand is uit wat deelgeneem het, wat dalk iets wil deel op hierdie stadium, so vir die laaste 5 minute of so, vanuit allemaal wat geluister en deelgeneem het, sit net aan julle julle skerm en julle mikrofoon. Ek sien Elna se hand is op, jy moet net jou mikrofoon aansit Elna, en dan, goed. Ja, kudinskies, wat ek net wil sê, ek het gesien Gawie en Marlize het vroeger gevra, dat ons met goedjies opsit, wat mens kan oorgesels, waarmee ons kan werk, as in huisgoedsdienst. So ek dink, dit wat jy nou gesê, kan een mens definitief gebruik, maar ek dink ook, dit wat ons uit die jeugbediening, as katkassasie goedjies gestuur het, nou maar elke week en so aan, dit is, ons gesin het dit baie aan, of handig gevind om, besprekings te lei, as een mens nou dalk in katkassasie tyd, dus ek vroeger gesê, ons het na die eredienst, sy mens bietjie oor die dienst self gesels, en dan het ons kinders basies so 2 vir my en 2 vir jou gegee, en dan so bietjie gesels oor een van die kinders se katkassasie inhoud vir daai week en so. So, Ek is seker, mens kan daar planne maak om ander goed ook te verskaf, maar ek dink vir die kinders spesifiek, dink ek mens moet ook maar focus op daai goedjies wat Errol elke week op die dis Google Classroom, ja, wat hy daar op sit en so aan. So, tensy mense daar ook ander voorstel het, maar ons gesin het dit nogal baie sinvol gevind en so. So okay, dankie dat jy herinner Elna, want ek dink dis baie baie waar, nee, die materiaal wat ons tans gebruik, is juist ook bedoel om direct deur die week gelees te word, nee, die laerskool anywhere skole sin, so mense definitief ook dit kan gebruik. Baie, baie dankie daarvoor. Reg, nog enige iemand anders een opmerking of een gedachte? Baie, baie dankie vir allemaal. Ek dink, ons gaan hierdie dan nou plaas. Joyce, iets nog van jou kant af? Ek dink ek het ietsie wat ek wil bynoem, ek dink wat ek net wil sê, is baie dankie vir allemaal wat hier is vandag, en dat julle, ek dink om hier te wees vandag wys, dat ons besef die belangrikheid van huisgodsdienst, en ek wil julle graag uitnooi na die volgende Zoom sessie, wat die 16 Augustus is, dis die matriekviering, en alhoewel jy nie matrieks het nie, dink ek dis baie belangrik, dat ons as die kerk, die matrieks ook ondersteun, en vir wys ons is daar, ons gaan net een klein vierinkie vir hulle doen, direct na die eredienst, die 16 Augustus, so as nou julle uit daarna. En dan hou die Facebookblad dop, daar gaan die hele paar funksies hierdie, die rest van hierdie jaar plaasvind, en ons is opgewonde om julle deel daarvan te hê. Dankie Joyce. Reg, baie, baie dankie vir allemaal wat hier was vandag. Waardeer het baie. En mag julle 'n geseënde Sondag beleef. Ek dink ons groet mekaar maar met daai seënwens van 'n geseënde Sondag vir almal, en kom ons hou maar die kommunikasiekanale oop. Jolanda, jy sal die opname dan nou post, nê. Nee. Ons sal skakel, ons sal 'n skakel of 'n ding vir julle stuur as daar enigiemand is wat dalk later daarna wil kyk. En ek dink ons sal ten minste al net daai skakels na daai hulpbronne toe laai op die webwerf. Errol, dankie vir jou ook, vir die materiaal wat jy ook aan nou voorberei. Nou, die ander ding, denk ek, om te sê, is dat nou van die 2 Augustus af vandag, wil ons nou juist weer begin, he, met ons hoërskooljeug en ons laerskooljeug, se soort van aanlyn byeenkomste. So, van volgende Sondag af, die 9de, gaan ons weer materiaal plaas op Google Classrooms, ons gaan weer die WhatsApp groepies begin, en so dit was nou 'n bietjie 'n tydjie van rus en 'n blaaskans neem. Nou skop ons weer af met nuwe moed en met nuwe krag. So. Ja, skie Jacques, ek net daar inspring. Dankie vir al die jeugleiers wat ook hier is vandag. En vir julle wat elke week vir die hoërskole van eintlik van graad 5 af op, eintlik graad 6 af op, ook goeders elke week plaas. Baie dankie. Ek weet dit vat baie tyd. Ek self getrokke oor die graadhoofs en dit vat nogals tyd. So regtig baie dankie vir die tyd wat julle daarin sit om ons te help om die koninkryk uit te bou. Dankie en 'n mooi Sondag vir almal. Dankie, tot ziens, bye. Tot ziens. Bye almal, dankie. Bye.